Hoor jy die geraas, die handeklap, die uitroepe, die trompette, die ramshoring wat blaas? Dis 'n aardigheid. As ek nader staan, kom ek egter agter hierdie mense is glad nie huiwerig nie. Hulle loop oor van vreugde en van vrymoedigheid. Die rede vir die fees is dat hulle van hulle koning sing. Dalk is dit 'n kroningsfees van 'n nuwe koning. Dalk is dit 'n oorwinningstog van 'n seëvierende koning. Dalk word die koningskap van God besing toe die ark van die Here, die simbool van sy teenwoordigheid en oorwinning, na die tempel gebring is. Hoe ook al, Israel juig in Psalm 47 oor hulle koning, vers 4 tot 7. Hy het volke aan ons onderwerp en nasies aan ons onderhorig gemaak. Hy het ons besittings vir ons uitgekies, die pragtige land van Jakob wat hy liefhet. God gaan op na sy tempel toe onder gejubel. Die Here gaan op terwyl die ramshoring blaas. Prys God, prys hom met psalms. Prys ons koning, prys hom met psalms. Wat het hierdie geraas nou met jou en met my te maak? Dit moet skynbaar vir my relevant wees, omdat die lied ander nasies en ons in kluis oproep om saam te kom hande klap en bly te wees. Vers 2 tot 3. Al julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God met 'n jubelende stem, want aan die Here die Allerhoogste kom eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Luister ook na vers 8 tot 9. God is koning oor die hele aarde. Sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies. God is op sy heilige troon. Die leiers trek uit elke volk. Hulle sal verenig met die volk van die God van Abraham. Die heersers van die aarde is onderworpe aan God. Hy is bo almal verhewe. My betrokkenheid by die handeklap vir die universele koning groei stadig aan. Ek is inderdaad betrokke by hierdie feesviering. Die koning van Israel is ook die koning van alle nasies. En al huiwerend begin ek saam hande klap. Handeklap is immers universele bewys van lof en erkenning en dankbaarheid. Dan kan ons mekaar se taal nie verstaan nie, kan ons saam hande klap. Wanneer ek vanuit 'n Nuwe Testamentiese perspektief na die Psalm kyk, besef ek dat ek glad nie onbetrokke of huiwerig by die feesviering hoef of te kan wees nie. Hierdie Psalm sing immers, soos die hele Ou Testament, van die koning wat sou kom om die onvolmaakte Israelitiese koningskap vol te maak. As ek besef dat dit oor die koningskap van Jesus Christus gaan, wat die koninkryk van God op aarde sigbaar kom maak het, dan jubel ek saam. Hy wat die koningskap deur sy lyding kon verwerf het, wat na sy opstanding verklaar het dat hy die universele koning is aan wie alle mag in hemel en op aarde oor alle nasies ontvang het. Hy is die een wat opgevaar het en aan die regterhand van die Vader sit om te regeer. Hierdie koning is dus Jesus Christus, my Here, Jesus Christus. Nou klap ek hande en sing ek Psalm 47 met volle oortuiging. Volle oortuiging? Ja, so behoort dit te wees. Maar ervaar jy soos ek nie ook soms nog dat daar 'n huiwering is nie, 'n onsekerheid? Hierdie koningskap van die koning van die konings is anders nie altyd so duidelik sigbaar en voelbaar in die harde werklikheid waarin ek lewe nie. Wel, dan herinner nie ek nie, maar die woord van die Here ons vanaand uit hierdie Psalm om nou al voluit fees te vier. Om in die geloof, afwagtende geloof op die finale oorwinningsfees, in die onvolmaaktheid van myself en die wêreld om my, met volle oorgawe hande te klap en te juig. Want aan die Here, die Allerhoogste, kom die eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Goeienaand.